بالنعم بس كل التوبة. Sei salinita lier stel nie. Ook nie haar mense nie. Ek sê jou nuwe naam moet gee. Ja. Nee. Ons behandel hulle soos here en wat maak hulle? Hulle steel ons vete. Dit raak al hoe moeiliker om met jou oom Harry te onderhandel. Jy moet help. Ek het dit ook nodig. Nie net iemand wat beide tale kan praat nie, maar iemand wat beide groepe van binne af ken. Ons het iemand daar binne nodig wat ons oë en ore kan wees. Ja, jy was terug. Jy klink ons. Jy het Hollandse klere aan, maar jy eet sievee en weet van kooiposies. Ek ken niemand anders soos jy. Die tag het skoolkavata nie kretoe kyk kaisa. Van Meerhof! Hoe durf jy? Hy het niks gedoen wat ek het toegelaat het. Sy het een van hulle geword. Hulle noem maar Eva. Jy het jou mense bedrieg. Jy het jouself en jou stam onteer. Jy het my hier gelos. Alleen en ek was nog net 'n kind. Jou mense het jou verwerp. Hoekom wil jy hulle beskerm? Hulle is my bloed. Laat my uit! Ek het nie gehoor wat jy sê. Hier het my hele lewe verander.